Hallo my liewe mens. Baie welkom saam Ben en Francis en Jesus by die Braambos. Ek wil iets met jou deel. Francis is baie lelik met my. Sy wil nie ek moet saam met haar gaan kruideniersware koop nie. Sy sê as jy saam gaan, is die kruideniersware 3 keer soveel. Dis vir my verskriklik lekker. Ek vat daai trollie en dan loop ek so gang op en gang af en alles wat mooi is en alles wat lekker is, pak ek in die trollie. En ek hou nie daarvan as sy seep en vloerpolitoer en sulke goed koop nie. Ek sê kom ons koop net al die lekker goed. Dis hoor ek so lekker lyk, want ek eet so lekker aan al daai lekker goed. So sy wil my nooit saamvat nie. En eendag, sy hou ook af van om die woord van God aan te haal, sê sy vir my, jy moet onthou, jy moet die koste bereken wat jy in die trollie sit. Want in elke winkel wat jy instap met 'n waantjie, moet jy besef, iewers daarvoor, oor 20 minute, oor 'n halfuur, as jy al die gange deurgegaan het, is daar 'n dame met 'n til. En sy gaan hierdie artikels vat en sy gaan tring, tring, tring. En elke keer as jy daai tring hoor, dan gaan die bedrag al hoe groter word. Fransis sê, as jy die waantjie stoot, moet jy die koste bereken van wat jy insit, want dit gaan jou 'n prys kos aan die einde van die tonnel. Die lewe is presies dieselfde. Ek en jy moet besef, iewers daarvoor wag daar vir ons 'n oomblik van verslag doen. 'n Oomblik van, wat het ek in my waantjie gepak, toe ek onbewus nie koste bereken en die lekker gangetjie op en gangetjie afgeloop het en die melktert ingesit het en die koeksisters ingesit en die roomkoek ingesit het en die melkskommel ingesit het en in die chocolates ingesit het en die pastytjies en die rosynebrood en al daai lekker goed. Iewers daarvoor gaan iemand my voorkeer en sê, Ben, is tyd om te betaal. En Fransis sê, jy moet hierdie som maak as jy by die winkel ingaan. Die eerste brood wat jy insit, moet jy weet, iewers daarvoor gaan hy R20 kos. Hierdie sjokoladekoek, iewers daarvoor gaan hy R220 kos. Het jy daai geld? Nou sê die woord van God in Lukas 14:28, want wie van julle wat 'n toring wil bou, gaan nie eers en die koste bereken nie. Ja, ek weet ek praat baie oor hierdie vers, want dis vir my asof mense nie besef, wat ek nou hier sê, gaan eendag vir of teen my tel. Hierdie grappie wat ek maak, hierdie WhatsApp wat ek aanstuur, hierdie pornografie wat ek kyk, hierdie vloekwoorde, hierdie chocolate wat ek in my sak sit en dink niemand sien my nie. Iewers daarvoor gaan 'n til wees. En Jesus gaan daar staan en hy gaan sê, hierdie steel kos dit. Hierdie lieg kos dit. Hierdie vloek, hierdie buiteegtelike verhouding, hierdie die predikant vloek, dit kos 'n prys. My liewe mens, wat is in jou waantjie vanmôre? Ek het vir jou die beste nuus ooit, maar jy moet die besluit neem en jy moet nou daai besluit neem. Jy kan al hierdie skuld van kwytgeskel word. Die waantjie kan weggevat word, jy gaan nie 'n sent betaal nie. Maar jy moet op jou knieë gaan en sê, Here, ek is 'n sondaar. Here, vergewe my. Here, was my in die bloed. Here, vergewe my, ek sal dit nooit weer doen nie. En dan moet jy dit nooit weer doen nie. En dan kom die bloed van Jesus en hy reinig jou en hy maak jou skoon en jy is 'n nuwe skepping. Here, leer ons wat is in ons waantjies, wat sit ons in en wat moet ons uithaal? In Jesus naam, amen. Baie dankie my liewe mens, my telefoonnommer is 072 577 1196. Baie liefde, Ben en Francis Loubser. Gemeente is Jesus is Lig, Eastvale Springs. Amen.